Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingstyd saam, waar ons praat oor 'n nuwe lewe, nuwe begin, nuwe seisoene. En wat van dink nuut oor jou werk? Vir baie van ons is ons werk 'n groot las, nê? Vir ander is werk 'n groot voorreg, is 'n groot genieting, is waar ek my passie kan uitleef. Paulus skryf baie oor jou werksplek. Hier in Kolossense 3:23 skryf hy: "Julle wil tog die Here tevrede stel en nie mense nie. Laat mense dit ook sien aan die oorgawe waarmee julle julle werk doen." Paulus sê iets van jy werk nie vir 'n baas nie. Jy werk vir die Here. En hy sê die manier hoe jy jou werk met oorgawe doen, maak nie saak wat se werk dit is nie. Die manier hoe jy met oorgawe lewe wys iets van die God wat jy dien. Wys iets van jou verhouding met die Here. Soveel keer in ons land, dink ek, word ek en jy hard getref met die laksheid by werk, die swak dissipline, die mense wat nie initiatief neem, leierskap neem, opgewondenheid, net gedetermineerd in hulle werk is nie. Dit sê baie van jou verhouding met God. Kom ek en jy besluit. Weet jy, omdat ek 'n Christen is, gaan ek vandag entoesiasties wees by my werk. Ek gaan diligent, noukeurig wees. Maak nie saak oor jou baas nie. Maak nie saak wat sê mense nie. Maak nie saak die kritiek nie. Ek werk vir die Here en daarop werk ek pligsgetrou, werk ek gedissiplineerd, werk ek vinnig, werk ek entoesiasties. Kom ek en jy dra getuienis uit van ons dink nuut oor ons werk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons leef in 'n land waar daar 'n laksheid by die werk is. En wat 'n goeie kans is dit nie vir my om 'n lig te wees by die werk oor hoe ek werk nie. Want ek werk nie vir mense nie. Ek werk nie vir 'n baas nie. Ek werk nie vir 'n maatskappy nie. Ek het 'n doel op aarde. Ek werk vir U. En mag mense sien deur die manier hoe ek werk vandag dat ek het 'n ander energie. Ek het 'n ander krag. Ek het U binne in my. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.